Eerst oor die bergtop loer sy skelm en haar oë skaam en sy lag sagies. Van ver af wink sy met die een hand. Haar armbande blink en haar krale skitter. Sagies roep sy. Sy vertel die winde van die dans en sy nooi hulle uit. Want die werf is wyd en die bruilof groot. Die groot wild jaag uit die vlakte. Hulle dam op die bulttop. Wyd rek hulle die neusgate en hulle sluk die wind. En hulle boek om haar fyn spore op die sand te sien. Die klein volk diep onder die grond door die sleep van haar voete en hulle kruip nader en hulle sing saggies. Ons ouses, jy het gekom. En haar krale skud, tot die oudstes op die slaapmatte wakker skrik in die nag en gesels in die donker. En haar koperring blink in die wegraak van die son. Op haar voorkop is die vuurpluim van die berggier. Sy trap af van die hoogte. Sy sprei die vaal karos met al twee arms uit. Die asem van die wind raak weg. O, die dans van ons ouse.